Die Zimbabwese man wat as die sogenaamde harteter bekend staan, is vandag in die Wes-Kaapse Hooggeregshof tot 18 jaar tronkstraf gevonnis. Andrew Chimboza is in Junie verlede jaar skuldig bevind aan moord nadat hy 'n voormalige klant se minnaar met 'n mes doodgesteek en die slagoffer se hart verwyder het. Regter Ashley Binns Ward het in sy vonnisuitspraak gesê, hy moes Chimboza se relatief skoon rekord en persoonlike omstandighede opweeg teenoor die brutaliteit van die moord en sy gebrek aan berou. Binns Ward het gesê, Chimboza is 'n gevaar vir die samelewing en daarom het hy hom meer as die minimum 15 jaar tronkstraf opgelê. 18 years, is that a satisfactory punishment? It's not. But what can you say? It's not. We need closure. As long as we're not going to see Chimboza's face again, won't come to court and talk about this. I, for myself, I went to Falkenberg. Even now, I'm doing sessions at Falkenberg through this. See? Yeah. Thank you. Hoewel drie getuies gedurende die vonnisbetoog gesê het, Chimboza die slagoffer se hart verwyder, opgesny en geëet, is dit nie in sy pleitooreenkoms ingesluit nie. Aletjie Jansen van Rensburg, Wes-Kaapse Hooggeregshof, Netwerk 24.